Goeiedag, ek het vir julle een bemoedigende boodskap. En ek gaan haal het by Seneca, wat hier in die eerste eeuw na Christus gelewe het. En die thema hiervan is om vergenoeg te wees. Seneca was een vertrouweling van Nero. En Nero het krankzinnig geword en allemaal daarvan verdink dat hulle teen hom saamsweer. Hy het dit ongelukkig ook van Seneca gedink. En daarom het hy aan Seneca die opdracht gegee om sy eie lewe te neem. Met sy vriende en familie wat rondom hom gestaan en huil het, en die feit dat Nero hom die reg ontneem het om 'n laaste wil of 'n testament op te stel, het Seneca na sy vriende toegedraai en vir hulle gesê, die beste wat ek het, laat ek vir julle na, my lewenswyse. Moenie met angstigheid rondloop en julle bekommer oor môre nie. Moet jouself nie met verwagtinge en vrese ophou nie, maar wees tevrede met wat jy het, want dit is oorvloedig en genoeg. Wat wil jy meer hê? Nou kan ons vra, was dit moed of was dit ook apathie? Wat wel waar is, is dat Seneca hom daarin geskool het om tevrede te wees met wat hy het in alle omstandighede, om die positieve daarin raak te sien en daarop te bou en om op te hou om te veg met omstandighede of wat ook al waaraan hy niks kan verander nie. En dit laat my dink aan wat Paulus in Filippense 4 vers 11 sê, dat hy geleer het om vergenoeg te wees in alle omstandighede. Ek weet wat het is om gebrek te ly, en ek weet wat het is om oorvloedig te hê. Ek het die geheim geleer om in alle omstandighede, al is ek honger, of al is ek versadig, of al het ek te veel, of al het ek te min, vergenoeg te wees. Ek het die krag om die omstandighede te boven te kom, deur die krag wat Christus my gee. So lui Filippense 4 vers 12 en 13, as ons het nou sommer vry vertaal. Mag dit ook van elkeen van ons waar wees.